Verbeel jouself jy is in 'n geveg, maar in steede daarvan om jou arms op te lig en jouself te probeer verdedig, staan jy net daar en vat elke hou. Klink mos absurd. Wie sal nou dit doen? Tog is dit presies wat gebeur wanneer ons nie die vyand weerstaan wanneer ons geestelik aangeval word nie. Nou vandag se skrifgedeelte is Jakobus 4 vers 7. Daar staan: Onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. Hierdie vers het drie gedeeltes. Die eerste een: onderwerp jouself aan God. Gee elke deel van jou lewe oor aan hom. Moet niks terughou nie. Wanneer ek myself aan God onderwerp, dan belyn ek myself met sy krag en sy beskerming. Tweedens, weerstaan die duiwel. Die vyand val ons aan deur versoeking, deur twyfel en deur vrees, maar om te weerstaan is nie iets passiefs nie. Ons veg terug deur gebed, deur worship en deur God se woord, net soos Jesus dit in die woestyn gedoen het. En dan derdens die belofte, hy sal wegvlug. Satan het nie onbeperkte krag nie. Wanneer ons vas staan in Christus, het die duiwel geen ander keuse as om terug te staan nie. Jy sien, ons oorwinning kom nie uit ons eie krag nie, maar as gevolg van God se autoriteit binne in ons. So wanneer versoekings jou pad langs kom, veg terug met die woord. Wanneer vrees probeer inkruip in jou hart in, staan vas. God het reeds oorwin. En wanneer jy oorweldig voel, hardloop na God toe, nie weg van hom af nie. Hy is jou toevlug. Die Here seën jou.